Hierdie man bou 'n ruimtetuig. Hy neem die mensdom op 'n verkenningstog. Hy stuur ons drome en ideale die hemele in. Sy kundigheid en vernuf sal ons nog nuwe werelde laat ontdek. Ja, die man bou 'n ruimtetuig, want sonder sy harde werk kry geen wetenskaplike of ingenieur die nodige breinkos om 'n vaartuig te ontwerp wat die Melkweg kan deurkruis nie. En so bou hy nie net 'n ruimtetuig nie. Hy red 'n kind, herstel 'n motor en bestudeer dinosourusse en genees siektes deur 'n pad en ontwerp 'n skool en blus 'n brand. Die man is 'n landbouprodusent en hy voed ons almal. En daarom voed ons hom met toerusting en tegnologie en ploegskare en graanmeule en pastafabrieke en al die jongste, beste metodes om die wêreld te help groei en droom en 'n beter plek te maak. GWK, ons mense voed mense.